Hi, baie welkom bij ons bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal naar die boek van Psalms en ons is hierdie week bij les 11, die verlangen naar God in Sion. Ons geheetekstvers vir hierdie week is in Psalm 84 vers 2 en dank die Vader hulle het om hierdie keer vir ons in die ouwe vertaling gegee. Dit lees soos volg. Dit is Psalm 84 vers 2. My siel verlang, ja, smag naar die voorhoofe van die Heere. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Ek lees weer, Psalm 84 vers 2. My siel verlang, ja, smag naar die voorhoofe van die Heere. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord en vir die lesse en vir die voorreg om het weer met mekaar te kan deel. Skryf het op ons hart en ons bid in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle ons inskakel. Ons het weer by 'n nuwe week en ons wil vir Wiets baie dankie sê. Hy gaan vir ons maandag tot donderdag se lesse vat en dan doen ek vandag se les, sonderdag se les en vrydag se les. Wiets baie dankie en baie dankie vir elkeen wat ook die duimpie druk en hierdie deel met ander op die sosiale media. Dit beteken regtig vir ons baie. So ons is dan nou vandag by sonderdag se les 10 Maart, 'n dag in u voorhoofe is beter as 1000 daar buiten. En hulle vra ons, my kyk nou Psalm 84 vers 1 tot 5, en dan word gevra, waarom smag die psalmdigter naar die heiligdom? Kom ons lees om. Dis nou Psalm 84 vers 1 tot 5, vir die muziekleier op die getiet van die kinders van Korach, een psalm. Hoe lieflik is u woning, o Heere van die leerskare. My siel verlang, ja, smag naar die voorhoofe van die Heere. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaweltjie 'n nes vir haar waar sy haar kleintjies neerlê, namelijk u altare, Heere van die leerskare, my koning en my God. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig, Sela. So hier sien ons baie duidelik dat hy verlang na die heiligdom en om permanent daar te wees, vir ewig, na by die Heere, en dis nou die antwoord op hierdie vraag, waarom smag die psalmdigter na die heiligdom? Want is in hierdie heiligdom waar God se teenwoordigheid is. Daarom sê hy in vers 4, my siel verlang, ja, smag na die voorhoof van die Heere, my hart en my vlees jubel uit tot die lewende God, want dit is waar die lewende God se teenwoordigheid is, is in sy heiligdom. En dit is hier waar die aanbidders die lieflikheid van die Heere kan aanskou, en ook versadig word met die goeie van die woning, soos het ook lees in Psalm 65 vers 5, en is hier waar ongeëwenaarde geluk gevind word, en hierdie hechte band met God, in lofprysinge tot God, deur krag uit God uit te put, en op God te vertrou. Die heiligdom is die plek waar daar die bande deur aanbidding en in gemeenskap met medegelowiges gevoed word. Godse lewende teenwoordigheid in die heiligdom bied die aanbidder 'n blik op Godse glorierijke koninkryk as ook 'n voorsmaakje van die ewige lewe. Kom ons kyk na verse 6 tot 13, dan word die vraag gevra, watter ander persone ontvang ook die seëninge wat die heiligdom bring? Dis nou Psalm 84 vers 6 tot by vers 13, dit lees. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande wee is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. So hier praat van mense wat op pad is na Sion toe, en hulle gaan deur droë laagtes, nee? Maar hulle sê hierdie droë laagtes, wanneer hulle daar deur gaan word 'n fonteinland, hoekom? Want hulle is volgens vers 8 op pad na Sion. Dan vers 9 af, Heere, God van die leerskare, hoor my gebed, luister toch, o God van Jakob, Sela, o God, my skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde, want die dag in u voorhoofe is beter as 1000. Ek wil liever by die drempel staan, in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid, want die Heere God is 'n son en 'n skuld. Die Heere sal genade en eer gee, hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Heere van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou. So hierso word daar beskryf dat
Die heerlijkheid van die Here straal uit die heiligdom uit. En diegene wat in Godse heiligdom dien, ontvang het natuurlijk eerste. En dan die wat op pad is soontoe, ontvang ook dan die heiligheid, die zeningen van God. En dan daarna allemaal aan die uithoeken van die aarde. Nou, dis hierdie pelgrimse sterkte. Dis hierdie pelgrimse geloof wat versterk word met die wete dat hy die Here in die heiligdom gaan ontmoet. Dis dit wat hom sterk maak, maar die gewone reiziger wat nie hierdie hoop het nie, hy raak vinnig moeg, maar hierdie pelgrim op pad na die huis van die Here, hoe nader hy of sy aan die heiligdom kom, hoe groter die krag wat hulle ontvang. En dan gebeur het natuurlijk wat die pelgrim moet verder reis en nie meer fysies in die heiligdom van God kan wees nie, maar die heiligdom en die heiligheid van die Here, die heerlijkheid van die Here maak so diepe indruk op so 'n persoon dat hulle dan een oprechte lewe lei. Hier in Psalm 84 word ook na God verwys as 'n son, soos die strale van die son is, wat selfs die uithoeke van die aarde vang en verlig. Diegene wat gelowig by die Here bly, ontvang dus sy genade, ongeag waar op aarde hulle vind. En dan ter afsluiting is hier 'n gedagte waarin ons kan dink, dit vra lees Openbaring 21 vers 3 en dit lees, en ek het 'n groot stem by die hemel hoor sê, kyk die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Dan luister hierna, dink bietjie hieroor, watter hoop, wat in die aardse heiligdom weerspieël word, word hier geopenbaar. Kan ons ons indink hoe dit gaan wees? Kom ons bid. Hemelse Vader, wat te vooruitsig, Here, dat ons vir ewig in U teenwoordigheid gaan deurbring, dat die tabernakel van God by die mense gaan wees, Here, dat ons in U stad gaan woon, in U teenwoordigheid, in U heiligheid. Here, ons is nog nie daar nie, dis 'n vooruitsig, maar reeds kan ons 'n voorsmaak daarvan kry, terwyl ons tyd saam met U spandeer, saam met medegelowiges in die huis van aanbidding, en selfs, Heere, wanneer ons in ons binnenkamer is, lig U ons op tot in die troonkamer, en kan ons reeds die atmosfeer van die hemel geniet, en die seëninge wat daaruit vloei. Help ons, Heere, asseblief, om meer tyd, saam met U, in U koninkryk, in U heiligdom te spandeer, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les, tot volgende keer. Godsryke seën.